ek het 2 jaar terug in die mooiste meisie se oog gekyk op die eerstejaarskamp. En vandag doen ek dit weer. Maar vandag is hy weer die mooiste meisie hier, maar vandag is hy my vrou. Laurie, my liefie, my beste vriend. Toe ek jou ontmoet het, het ek geen idee gehad dat my lewe so gaan verander nie. Bygesê het dit net een kyk gevat vir ons altyd om te weet dat hierdie roemhuistyd nie einde gaan hê nie. Ek het wel lank gewonder oor wat ek moet sê en oor hoe ek dit moet sê. Ek het gedink aan wat ons nou alles in hierdie laaste 2 jaar deur is. En alles wat ons saam beleef het. En toe het ek net besef dat al wat ek het vir jou is liefde. En al het ons niks later meer oor nie, denk ek dit is vir ons 2 genoeg. Jy het my geleer wat ware geluk is, wat vrede en wat integriteit is. Jy het my gewys dat mens elke dag kan opstaan, met geloof, hoop en liefde. Ek beloof jou om jou te respekteer en te ondersteun in alles wat jy aanpak. Ek beloof om nooit saam jou te opwissing in die kar nie. Ek beloof om elke music video op YouTube saam jou te kyk en geïnteresseerd te wees. En as ek nie is nie, beloof ek om te maak asof ek is. Ek wil net vandag vir jou sê dat jy die mooiste een hier is en dat ek vir jou liefste hier is en dat ek nie vir die rest van my lewe kan wag nie. Ek beloof om sal jou te bid en te groei in ons geloof. Geen opdraande van die lewe is te groot met God as deel van hierdie huwelik nie. Vandag word my beste vriend my man. Ek het jou so lief, nou en vir altyd. Quiet life, it's you and me now. We've been burned once or twice. I say, ooh, come a little closer. I say, ooh. Ek het dit gesê in die begin, jy mag jou bruid hart stomklik sien. Geef hulle lekker hande. What we have is hope.